destijds voor de Ouma van 9 Goeienaand. Suid-Afrikaners hier dit geraak word van die dit geraak van die munisipaliteit dezelfde regtes of nadat dit geraak word. Die dit geraak word van dezelfde tijd. Nadat die wie van voor dat die geld dit geraak word na dezelfde tijd. So ons wie van vooraf. Ons gaan wie van vooraf naar die brug toe. Naar die brug toe. President Ramaphosa het dit geraak word van president Ramaphosa het dit geleverd van die parlement geleverd vir dit van die ekonomies van 500 miljoen rand miljard rand geskuldig kan word of dit geraak word. Dat is al van die gedagtes. Goeienaand en tot ziens. Goeienaand en tot ziens.